Midstream is die tuiste van vele uitmuntende skole. Hier is 3 babahuise, 3 kleuterskole, 2 laerskole en 'n hoërskool. Hierdie skole is van topgehalte en verseker dat leerders by Midstream wêreldklasse onderrig ontvang. Hier by ons Midstream kleuterskole leer kinders deur speel. Ons lese is gelukkige kleuters gereed vir môre. Die kleuterskool fokus op alle facetten van die kleuterse ontwikkeling en streef daarna om aan die einde van die dag gelukkige kinders huis toe te stuur. Kleuters word omring deur 'n kleurvolle energieke omgeving om kreatiwiteit aan te hits. Vaardighede word ontwikkel deur groepspeletjies wat verskeie lesse bevat. Die absolute geluk van kleuters is uiters belangrik en daarom glo die skool dis noodsaaklik om hulle met 'n positiewe omgeving te omring. Ek staan vandag op die merkwaardige gronde van Midstream College Laerskool en net 'n bietjie meer oor hulle suksese kom uitvind by die hart van hulle skool, hulle prinsipaal, mevrou Hester Hill. Midstream College is 'n parallel medium skool. So, leerlinge van graad 1 tot 7 het klas in Afrikaans of Engels, afhangende van die taal van hul voorkeur. Kinders van vandag word groot in 'n tegnologiese omgewing. Daarom is dit belangrik om hulle van 'n vroeë ouderdom die geleentheid te gee om interaktief op 'n rekenaar te werk. Die Midstream College Laerskool spog vandag met uitmuntende prestasies in sport, swem, akademie en kultuur. Hierdie laerskool glo in uitnemendheid. Leerders ontwikkel om 'n positiewe en gebalanseerde uitkyk op die lewe te hê. Leerders moet blootgestel word aan en groei in verskeie sfere van die lewe, akademie, sport en kultuur. Die cricket, rugby en swemspanne het in 2019 besonderse sukses behaal. Midstream Ridge Laerskool het sy deure trots oopgemaak in 2014 en spog met topgehalte fasiliteite. Die skool is tuiste vir meer as 900 leerders, beskik oor 'n volledige toegeruste skoolsaal en spog met uitstekende beligting, klank asook 'n vleuelklavier. Midstream Ridge se skoolkoerant, The Rocker Chronicles, is in 2019 vir die tweede opeenvolgende jaar aangewys as Media 24 se beste gedrukte skoolkoerant in Gauteng. Met skaak presteer die skool ook en het in 2019 die Arnold Classic toernooi gewen. Midstream Ridge Laerskool is dalk net 'n paar jaar oud, maar spog alreeds met 'n hele kas vol trofees. Die hoërskool het sy deure in 2007 oopgemaak en vandag spog Midstream College Hoërskool met 981 leerders, waarvan 180 matrieks aan die einde van 2019, 'n 100% slaagsyfer, 99.4% universiteitsvrystelling en 512 onderskeidings behaal het. Midstream College Hoërskool is 'n moderne privaatskool wat beskik oor die nuutste tegnologie en onderrigmetodes. Leerders het net die beste hulpmiddels tot hulle beskikking om sukses te behaal en te groei tot suksesvolle jong volwassenes. Daar is verskeie prestasies waarop Midstream College vir die jaar van 2019 kan trots wees. Met atletiek het hulle deurgedring en uitstekend presteer by die SA skole kampioenskappe met podiumplekke wat behaal is. Kultuur vaar uiters goed met Midstream College se kultuurkompetisie Participate wat met 'n totaal van 450 leerling inskrywings spog. Twee leerders wat beslis uitstaan is William Reyneke wat pikevaar en golf met SA klere en 'n tweede plek by die Sun City Golf RSA toernooi. En Veronique Rousseau wat 8 goue medaljes en 2 silwer by die SA Junior Swemkampioenskappe verower het. Dan ook die uitmuntende uitslae van die 2019 matrieks wat bewys dat Midstream College uiters goed in akademie vaar. By Midstream College word leerders reeds in graad 8 aan die gebruik van tabletrekenaar blootgestel. Dit stel die personeel in staat om die inhoud van die handboeke te versterk deur PowerPoint-aanbiedinge. Een van die sake waarop ons baie trots is by Midstream College is hoe ons leerders voorberei vir die lewe na skool. Ons parallel medium omgewing laat leerders goeie blootstelling aan Afrikaans en Engels kry en die IB eksamens wat op kritiese denke en probleemoplossing fokus, berei ons skitter voor vir tersiêre studies. En deesdae word menige van ons leerders vir veeartseny, medies, al die moeilike rigtings verkeer en presteer ook skitterend op tersiêre vlak.